wees, dit moet op die strand wees, dit moet saam met 'n mooi meisie wees, met 'n gitaar betrokke, goeie musiek, goeie geselskap. Romantiese kuieraand wissel van persoon tot persoon. Ek dink lekker kuier saam met 'n heerlike ete, kerslig, aangename geselskap, wat wil jy meer hê as dit? My perfect romantic date is going out in the city. At my age, my idea of a romantic date is where he washes the dishes. I don't have to. Ja, my idee van 'n romantiese date. Ek dink jy vat 'n meisie na 'n waterstroompie toe, jy gooi 'n kombersie uit waar dit mooi lyk en so, jy dink jy hou 'n bietjie 'n piknik, dan kry jy dit goedjie reg en nou weet jy nooit waartoe dit kan lei nie. Blonde or brunette? Brunette. Why? Sexy. Tall or short? Medium. Why? Hot. Valentine's or not? Valentine's. Why? Charlotte. Nice. Brunette. I'd have to say she must be blonde. I really have a thing for blonde women. More than that, she must just have a great personality. Verseker blonde. Die eerste ding wat ek raak sien van 'n meisie is verseker haar oë en ek is nog 'n sagte ouetjie vir potblou oogies. Dankie vir die vraag. Tian, dis 'n baie interessante vraag. Ek is nogal 'n hande persoon. Ek kyk gewoonlik na 'n vrou se hande en ek weet as die hande goed versorg is, dan sal alle ander plekke en alle dinge in plek wees. So vir my is hande belangrik en voete veral ook, maar dis waarna ek eers kyk. Die eerste ding wat ek by 'n vrou raak sien is haar mooi persoonlikheid. Wat dit maak nie saak hoe mooi sy net maak dit saak hoe mooi sy met jou kan praat en goeders en so. Die eerste ding wat ek in 'n man raak sien is verseker kykte, moet mooi groot wees en gesny wees. En die volgende ding is dimpels. O ja, dimpeltjie doen 'n ding. Okay, my droomvrou beskryf kas, sy moet redelik bietjie mooi wees, verstaan? En sy moet bietjie aan die oulike kant wees. Sy moet nie jy weet krapperig wees nie. So mooi wees en oulik wees. Ek dink ek sal sê die manier wat sy haarself dra, soos haar confidence wat sy al die lewe hanteer met. Ek dink dit is nogal half uniek as 'n vrou dit het. Sien my trouvrou dink jy is iemand wat my sin van iemand verstaan, saam met my sal dans en saam met my sal staas moet ek. Maak dit al klaar ontmoet en ek kan sê gaan op hierdie oomblik uit.